So ek is so opgewonde oor ons reeks. Ons is op ons tweede week van Abide, bly in my. Ons het laas week het ons 'n bietjie gesels oor die woord het vlees geword. En ek wil net voordat ons begin met vandag net so bietjie hervat wat het ons laas week gedeel. So ons het gepraat oor drie punte en die eerste ene was dat die skepper van die hele al het vlees geword sodat ons hom kan ken. Okay, so hy het vlees geword, hy het Immanuel geword, sodat ek en jy in 'n verhouding kan wees met die lewende God. Tweedens het hy vlees geword, wat hy wou naby ons wees. Sonde het 'n skeiding gebring tussen mens en God, en wat Jesus kom doen het, is hy is die brug en die bemiddelaar tussen mens en tussen God, en hy het vrede gebring, sodat ons nou in 'n verhouding kan wees met 'n absolute heilige God. En dan derdens het hy vlees geword, sodat mense hom kon aanneem. So hy wou gehad het, mense moes deel word van hom, moes in die familie van God deel van word. En toe ons afgesluit om te sê, nou dat ons deel is van hierdie familie van God, nou kan ons nie hierdie goeie nuus net vir onsself hou nie, maar ons moet dit ook deel met ander wat dit nog nie ken nie. So dit was laas week. En vandag gaan ons gesels oor die woord gee lewe. Die woord gee lewe. So ek wil jou vra vandag, as jy hieraan dink, as iemand vir jou so vandag sê, wat is jou basiese behoefte? Behoefte is om te lewe. So wat het jy nodig om te lewe? Dan sê ek seker, julle sal sê, kos. Dink julle kos is belangrik? Ok, ek sal begin daar. Dis belangrik om kos te hê. Ok, tweedens het ons water nodig, ons het vloeistof nodig. Ek het al gesien, 3 dae sonder water, dan sit jy op jou limiet. So dis, water is baie, baie nodig. Ons het behuising nodig, ons het hitte nodig, ons het suurstof nodig. Ons kan nie sonder hierdie lewe nie. Maar sal jy in jou lysie volgend gesê dat die woord is nodig vir jou om te lewe? Is dit 'n basiese behoefte vir die mens om te lewe? Nou ek probeer om my gedagtes te vernuwe, dat ek ophou net dink aan my natuurlike behoeftes en besef dat 'n mens het meer as net kos, water, klere nodig. Ons het meer as dit nodig. Nou ek wil begin by hierdie vers, wat dit eintlik vir ons antwoord. En hierdie skrifgedeelte is waar Jesus versoek word deur die vyand. En dis die eerste versoeking wat hy na hom toe mee kom. En hy het vir 40 dae nou gevas. Nou ons het nou ons tyd van vas en gebed gehad in die begin van die jaar. Nou Jesus het dit in 'n hele nuwe vlak gevat. Hy het dit gaan doen in 'n woestyn. Hy het dit gaan doen in 'n plek waar daar geen natuurlike voorsiening vir hom is nie. Daar is nie 'n kraan wat hy na toe kon hardloop en net sy bottel vol maak nie. Dis absoluut, as ek in 'n woestyn kom, dan sien ek hierdie plek van, hier gaan dinge dood. Hier is nie lewe nie. Weet ons nou in Kakamas was, by van ons gemeentelede wat hier so in die gemeente was, hulle lewensaar is die Oranje rivier. Jy ry vir honderde kilometers in 'n woestyn, en dan kyk jy maar, daar is niks wat daar aangaan nie. Dis droog. Weet, ek verstaan nou eers hierdie name, jy weet, nou sien ek hierdie dorpie se name, Put sonder water en Bitterfontein, en jy weet, toe besef ek, hierdie mense het nie net hierdie name opgemaak omdat dit oulik klink nie, dis letterlik hulle realiteit. Hy sê daar so bo die ouens vir water, en as hulle water kry, is hy so brak, jy kan hom nie drink nie, as jy in hom bad, dan droog jy jou vel uit, so, daar in Kakamas het hulle letterlik die Oranje rivier se water wat hulle in bad. Weet, so hulle het 'n tipe middel wat hulle ingooi en hy laat die sand en so afsak, want daai rivier is die lewensaar van daai dorp. As hy nie daar was nie, sou daar nie wingerde gewees het nie. En dis die pragtigste druiwewingerde wat daar is en 'n suksesvolle boerdery. Hoekom? Want daar is water daar binne. Nou hier is Jesus in die woestyn en die vyand se eerste versoeking is, as jy die seun van God is, vat hierdie klippe en verander dit in brood. Eet, dis mos 'n basiese behoefte vir jou om te eet. En jy het al die mag in die wêreld, so verander net hierdie klippe in brood en voorsien aan jou behoeftes om te lewe. En hierdie is Jesus se antwoord. Maar Jesus antwoord en sê vir hom, daar is geskrywe, die mens sal nie van brood alleen lewe nie, maar van elke woord van God. So Jesus se antwoord aan hom is 'n mens sal nie lewe van brood alleen nie. Jesus het besef dat lewe is in die woord van God. Nou ek het gou so vraag vir julle, hoekom is dit as die woord lewe het? Hoekom is daar soveel mense wat blootgestel word aan die woord, maar nog steeds is die lewe van God nie in hulle nie? Ek kan dink in my skoolloopbaan en nou heidiglik by die skool wat ek ook by betrokke is, en hoeveel mense word daagliks blootgestel aan die woord?
Hulle hoor die woord, mense deel het met, hulle stuur boodskappe. Maar dis nie dat die woord altyd die persoon verander nie, of die persoon se hart bereik nie. So, my vraag is, hoe is dit so dat die woord kan gedeel word in 'n gemeente soos vanoggend, maar die woord gaan nie op elke persoon dieselfde reaksie van lewe hê nie. Nou, ek wil dit vir julle so verduidelik, ek luister eendag na 'n getuienis van Reinhard Bonke, en hy was 'n evangelis wat gefokus het op Afrika, hy was 'n Duitser wat regtig 'n hart gehad het vir Afrika. So hy het groot evangelisasie crusades gehad en hy het regtig 'n massiewe impak gemaak. Hy so 2,5 jaar terug is hy oorlede. En ek luister na een van sy onderhoude en hy word genooi om op 'n televisiekanaal te kom deel. En hy weet dit toe nie, maar hy is besig om 'n debat op te sit tussen hom en 'n ateës. So daar's 'n ateës en hulle gaan nou uitsaai wie is nou reg? Is die evangelis reg of is die ateës reg? En die debat begin so, en die ateës het nogals 'n redelike sterk argument waarmee hy begin het. En hy begin om te sê, as die bloed van Jesus krag het, jy sê hy het krag, stem jy saam, meneer Bonk, jy sê, ek glo, daar is krag in die bloed van Jesus. Hy sê, okay, dankie. Hy sê, as die bloed van Jesus krag het, hoekom na 2000 jaar is die wêreld nog steeds so stikkend? Hy sê, moes die bloed van Jesus nie nou al genoeg gewees het, om die pyn en die hartseer van hierdie wêreld op te los nie, as dit krag gehad het. En hy sê, hy sit so oomblik en hy vra vir die ateës, kan ek jou 'n vraag vra? Hy sê, natuurlik, hy sê, as daar seep in die wêreld is, hoekom is daar nog vuil mense in die wêreld? Hy sê, want hy loop verby mense, dan kan hy sien, hierdie ou het vir 2-3 dae nie gebad nie, maar daar's horde seep op die rakke wat hy gaan koop. Hy sê vir meneer, weet jy wat, al werk jy in 'n seepfabriek, as jy nie seep op jou lyf gaan sit nie, gaan dit geen effek op jou hê nie. En hy sê, die bloed van Jesus is dieselfde. As jy nie gaan toepas in jou lewe nie, as jy nie gaan geloof en dit insit nie, gaan dit niks vir jou kan doen nie. En ek wil vir julle dieselfde sê van die woord van die Here. As jy dink aan die gelykenis van die saaier, dan is daar 'n saaier, die seun van die mens Jesus, en hy saai die woord. En daai woord is kragtig en daai woord het die mag om iemand se lewe te verander, maar die grondtoestand, die harttoestand van die mens gaan maak of daai saaitjie gaan vrug dra en 'n verandering bring in iemand se lewe. So ek het in hierdie week bietjie Johannes 6 gaan bestudeer en Johannes 6 het ontsettend met my gepraat oor twee toestande en die twee toestande is die skare en die disippels. So ons gaan kyk na 6 verskille tussen is jy deel van die skare of is jy 'n disipel? Ek het in my beginstadiums van my pad saam met die Here het ek gedink daar's 'n verskil. Ek het gedog jy kry disippels. Dis die mense wat regtig aan die brand is vir die Here, dan kry jy jou normale Christene. Dis die mense wat so 1 of 2 keer 'n maand kerk toe kom. Hulle stuur so eenmal 'n maand 'n WhatsApp boodskap. Jy weet, hulle sal hier en daar ek het gedink daar's twee verskille dat jy kry disippels en dan kry jy mense wat net daar is. En so wat ek myself verdiep het in die woord, toe besef ek daar is nie 'n verskil nie. Dat daar is nie skare en disippels nie. Daar's disippels van Jesus. Hy roep mens om te sê, kom agter my aan, tel op jou kruis en volg my. Niemand word vrygestel van daai kruispad wat ons stap en daai kruispad wat hy gestap het is 'n pad van lewe vir my en vir jou. So hy roep ons almal om volgelinge disippels van Jesus te wees. So ons gaan vandag kyk, wat is die verskil? Dit is my eerste skyfie. Wat is die verskil tussen 'n disipel van Jesus en om net deel te wees van die skare? En die eerste verskil is die motief hoekom hulle Jesus gevolg het. Tweedens moet ons kyk, wat het dit hulle gekos om hom te volg? So dis die eerste twee. Ons gaan kyk, wat was die motief hoekom hulle Jesus gevolg het? En tweedens, wat het dit hulle gekos? Wat was die prys wat hulle betaal het om hom te volg? So kom ons begin by Johannes 6 vers 1. Hierdie is die motief van die skare. Daarna het Jesus na die oorkant van die see van Galilea, dit is van Tiberias gegaan, en 'n groot menigte het hom gevolg, omdat hulle sy tekens gesien het wat hy aan die siekes doen. So wat was die motief van die skare? Hier gebeur dinge. Hier's mense wat gesond word. Hier's ons siekes wat gesond word. So daarom volg ons hulle. Ons wil kom kyk wat gaan gebeur. Dink julle dit gebeur vandag ook dat mense kan na dienste toe gaan, mense kan na groot evangelisasie toe gaan en sê, ek wil net sien wat gaan gebeur, jy weet, gaan daar iets interessants wees, weet, dan moet jy jou motief vra, hoekom is jy daar? Is jy daar om net te sien, gaan iets gebeur? Of is jy daar, soos wat die disippels daar was, kyk gou
Matteus 19, 27. Kyk gou-gou wat was die disippels se prys en motief hoe hulle hom gevolg het. Daarop antwoord Petrus en sê vir hom, kyk, ons het alles verlaat en u gevolg. Kyk, so wat was die prys wat Petrus en die disippels betaal het om Jesus te volg? Hy sê, ek het alles gelos. Ek het myself losgemaak van my ou lewe en ek het 'n nuwe pad wat ek nou saam met u stap en waar u volg daar, waar u loop daar gaan ek. So jy sien 'n bietjie iets anders. Hulle het nie net gevolg omdat hulle nuuskierig was nie. Hulle het iets gesien in Jesus wat besef het dat dit is bereid om ek kan my hele lewe opgee vir hierdie man. Dis hoeveel waarde ek in hom sien. Kyk gou wat gebeur in Lukas 9:61. En 'n ander een het ook gesê, Here, ek sal u volg, maar laat my eers toe om afskeid te neem van die wat in my huis is. En Jesus antwoord hom, niemand wat sy hand aan die ploeg slaan en agtertoe kyk is geskik vir die koninkryk van God nie. So hier kom 'n man en hy's dalk deel van die skare gewees en hy sê, Here, ek wil u volg, maar laat ek net gou gaan baie sê vir my vriende. En Jesus se antwoord aan hom was, hy sê, as jy jou hand eers in hierdie ploeg slaan, ek wil jy met een ding weet, dan kyk jy nie weer terug nie. As jy sê jy wil hierdie pad saam my stap, disipelskap pad, dan wil ek jy met vorentoe jou kyk. Jy gaan nie soos die Israeliete wees wat uitgelei is uit hierdie plek van slawerny en toe hulle halfpad kom, toe sê hulle eers maar daai vleis in Egipte was daarom al lekker. Jy sien daai Egipte se leefwyse was soveel meer gemaklik as waar ek nou is en hulle kyk terug en toe hulle terugkyk sonder dat hulle weet toe draai hulle harte terug na Egipte toe. Mense vra my baie wat is die rede hoekom hulle in hierdie 40 jaar in die woestyn was en ek is oortuig dat God Egipte uit hulle harte uit wou verwyder in daai tyd. Hulle was vir 400 jaar slawe van hierdie stelsel. En in die woestyn het God hulle weer afhanklik gemaak van hom en stukkie vir stukkie het hy Egipte uit hulle hart kom verwyder sodat hy hulle God word en hulle enigste God. Jy kan sommer sien die eerste keer toe Moses ver weg was, hy was op die berg besig om met God te praat en hy kom net nie vir hulle te vinnig terug nie. Toe sien hy hoe begin die mense juwele te smelt en hulle maak hierdie goue kalf en daar sien hy die hart van Egipte, hierdie afgod weer sy voorskyning maak. So God het tyd gebruik en hulle moes aan van hierdie brood lewe, hierdie voorsiening van God, daar was nêrens voorsiening vir hulle anders. As God nie vir jou daar sou voorsien in die woestyn nie, dan gaan jy doodgaan. So hulle moes absoluut afhanklik wees van hom. My tweede punt, die verskil tussen 'n disipel en die skare is, disipels het die brood, die woord uitgedeel, die skare het net ontvang. Kyk gou wat sê Johannes 6:11. En Jesus het die brode geneem en nadat hy gedank het, deel hy dit uit aan die disippels en die disippels aan die wat daar sit, so ook van die visies, sowel as soveel as hulle wou hê. So ek sien hier die prentjie van die disippels wat deel in die gee. Die skare sit en dis wonderlik. Ek was op 'n stadium in my lewe deel van die skare. Ek was daar en dit was so lekker dat daar's mense en hulle kom en hulle bedien my met die woord en ek word vol. En eendag toe sien ek maar die bord is leeg en die Here sê kom. Jy het genoeg gekry. Jy weet, dink net gou 'n bietjie aan jou en die manier hoe jy jou kinders grootmaak. Jy weet, dit is my nou lekker om my kinders te bederf en ek sê hier is jou broodjie en jy weet want ek weet hulle nog nie die vermoë nie, maar soos wat hulle ouer word, gaan ek nie altyd daar wees vir hulle nie. Ek wil hê hulle moet selfstandig wees. Ek wil hê hulle moet kan gee. Ek wil hê hulle moet voel wat dit is om vir ander te gee en nie net te ontvang nie. So die verskil tussen skare en 'n disipel is 'n disipel kom by daai plek waar jy kan eet, maar jy gee ook. Jy deel en dis 'n groot gedeelte van groei vir 'n disipel. Kyk gou wat sê die derde punt. Die skare het baie vinnig besluit om Jesus met hulle mond te volg, maar nie noodwendig met hulle lewens nie. Die skare het baie vinnig besluit om Jesus met hulle mond te volg, maar nie noodwendig met hulle lewens nie. Kyk gou wat sê Johannes 6:14. Toe die mense dan die teken sien wat Jesus gedoen het, sê hulle, hy is waarlik die profeet wat in die wêreld sou kom. En toe Jesus merk dat hulle wou kom en hom met geweld neem om hom koning te maak, het hy weer weggegaan na die berg, hy alleen. So hierdie 5000 mense wat nou hierdie wonderlike brood geëet het, en hulle was nou 3 dae saam met Jesus, besluit na hierdie 3 dae, hy moet koning wees. En hulle wil hom koning maak met geweld, en Jesus sien hulle harte raak, en dadelik verwyder hy homself, en hy gaan op die berg alleen, dat hulle hom nie kan kry nie. Nou, ek het
'n verbintenis gekry met Lukas 8 vers 13, met een van die toestande van die hart. Kyk gou wat sê dit in Lukas 8. En die op die rots is hulle wat die woord met blydskap ontvang het wanneer hulle dit hoor, en hulle het geen wortel nie, aangesien hulle net vir 'n tyd glo en in die tyd van versoeking val hulle af. So hier is die tweede toestand van die hart, is dat daar's vinnig blydskap. Jy hoor die evangelie, jy sien Jesus se werke, jy sien sy krag, en die hart is dadelik, ek wil jou koning maak vir my lewe, Here. Jy weet, jy moet my redder wees, jy moet die een wees wat voorloop. Maar daai woorde is net so sterk soos wat die wortel is van jou fondasie, van wie Jesus is. Want die gelykenis praat van hierdie saadjie wat vinnig opskiet, en daar's dadelik blaartjies, maar omdat daar nie wortel is nie, want die klippe onder verhoed hierdie worteltjies om uit te kom, toe die son neerbak op hierdie plantjie, toe gaan hy dood. So wat interessant is, is die volgende punt, die disipels se openbaring van Jesus, was nie net in die seëning nie, maar ook in die storm. Die disipels openbaring van Jesus was nie net in die seëning nie, maar ook in die storm. Nou ek wil julle met gou-gou hier aan dink, as jy in daai skare was, waar jy gesien het hoe 'n man 'n paar garsbroodjies vat, en vissies vat, en hy breek dit, en hy gee vir 5000 mense kos, sou jy hom wou volg? Ek dink na dit, as jy gesê het, hierdie man het iets wat ek nog nooit in my lewe gesien het. So, hulle het hom beleef in sy seëning. Nou, seën God ons. Het julle, as ek julle moet vandag vra, getuig bietjie oor God se seëning. Ek dink hier daar's iemand in hierdie vertrek wat nie kan getuig van die God se seëning in jou lewe nie. Hoe hy jou beskerm het nie, hoe hy jou vir jou voorsien het nie. So ek dink almal van ons het. Maar nou is my volgende vraag, ken jy hom in die storm? Het jy hom al leer ken wanneer dit nie die seëning is nie? Wanneer dit nie so wonderlik gaan nie, wanneer dit nie hierdie oorvloed is nie, wanneer dit rof is, wanneer dit donker is, wanneer dit voel, Here, is hier die einde van my en my gesin se lewe. Ken jy hom in daai toestand? Nou, as jy hierdie verhaal gaan lees, wat vir my so kosbaar is, is net na almal geëet het, toe sê Jesus, gee hy 'n opdrag vir die disippels. Toe sê hy, gaan maak al die brokstukke bymekaar. Daar moet niks op die grond bly nie. En presies 12 mandjies het oorgebly. Presies 12 mandjies. Nou ek wil jy met hierdie prentjie kry. Daai aand vat elke disipel 'n mandjie en hy gaan sit op die boot. En hy sit hom so tussen sy bene. En hulle is vissermanne en hulle is op pad oor, want hulle is nou weer op pad met die sendingsreis en Jesus is nie daar nie. En ewe skielik is daar 'n storm wat uitbreek. Wat het jy nou? Jy het hierdie mandjie wat in jou tussen jou bene is, en wat sê daai mandjie vir jou? God was gister daar, hy sal vandag ook daar vir my wees. Hy sal my nie vandag verlaat nie. Nou dat dit donker is, nou dat dit voel dis die einde vir my, is hierdie mandjie tussen my bene en ek moet herinner word van dit wat hy vir my gedoen het, want daai selfde God is nog vandag God oor hierdie storm. Niks het verander nie. So die disippels het Jesus leer ken, nie net in die seëning nie, nie net wanneer dit wonderlik was nie, maar in tye wat hulle gevoel het, dis die einde van hulle lewe. Soos wat hulle afkyk, kyk hulle op, en hier kom 'n man aangestap op die see, al wandelend, en hulle nooi hom in die boot, en toe Jesus in die boot klim, toe staan vrede op die see. So kan jy dink aan die disippels se openbaring van wie hierdie man was. Vir hulle was hy nie net hierdie profeet wat tekens gedoen het nie, vir hulle was hy die seun van die lewende God. Dit was hulle openbaring van wie hy was in hulle lewe en wie hy is in hulle lewe. So ek wil julle gou vat na die volgende dag, want wat ons baie keer doen is ons is so bekend met die stories in die Bybel. Ek bedoel, as ek julle vra, het julle al gehoor van die gebreekte vissies en brood? Het almal al van julle die storie gehoor? Maar wat was die opvolgverhaal? So wat het daarna gebeur? Mens hoor die wonderwerk, maar wat was die opvolgverhaal? Die volgende dag, toe kom daai selfde skare mense en hulle soek weer vir Jesus. So hulle kom kyk, en toe is Jesus al weg. En hulle maak 'n plan en sê, kom ons klim in die bootjie en ons gaan soek vir Jesus. En hulle klim in die bootjie en daar gaan soek hulle vir Jesus. Toe hulle daar kom, toe vra hulle vir hom, Rabbi, leermeester, wanneer het jy hiernatoe gekom? En wat se teken gaan jy vandag vir ons doen? Ons wil weet, gister was dit brood wat jy gebreek het, wat gaan vandag gebeur? Is dit nou tyd vir die kwartels om af te kom? Is dit tyd vir water om uit die klip uit te kom? En wanneer kan ons die werke van God begin doen? En Jesus se antwoord is baie eenvoudig. Hy sê vir hulle, as julle die werke van God doen, moet julle my eers erken. Dit begin by om my as Christus en as Redder te erken, voordat julle eers kan begin om te dink aan hoe julle God se werk gaan doen, is ek wie my Vader gesê het
ek is vir julle. Het julle daai openbaring dat ek die redder is van hierdie wêreld? En Jesus begin met hulle te deel en hy deel die eerste keer oor die nagmaal. En hy begin vir die mense te vertel dat julle gaan my vlees moet eet. Julle gaan van my bloed moet drink en as julle dit nie gaan doen nie, het julle geen lewe in julleself nie. En hierdie lering ruk die mense. Dit ruk hierdie skare. Ewe skielik is dit nie meer die lekker broodjies wat hulle eet nie. Ewe skielik word hulle gekonfronteer met waarhede, geestelike waarhede en nou moet hulle reageer. So kom ons kyk wat was die lering wat Jesus vir hulle gegee het. Johannes 6 vers 53. En Jesus sê vir hulle, voorwaar, ek sê vir julle, as julle nie die vlees van die seun van die mens eet en sy bloed drink nie, het julle geen lewe in julleself nie. Want wat my vlees eet en my bloed drink, het die ewige lewe en ek sal hom opwek in die laaste dag. Want my vlees is waarlik spys en my bloed is waarlik drank. Wie my vlees eet en my bloed drink, bly in my en ek in hom. So wat was die uitnodiging wat Jesus gemaak het, toe hy gesê het, kom deel in my lichaam, is dat ek wil in julle wees. Ek wil in julle bly. Ek wil nie hê daar moet 'n verhouding wees waar ek oor kan die tafel sit nie. Ek wil hê ons moet so een wees, dat ons een is met mekaar. En die enigste manier is, as julle eet van my vlees en drink van my bloed. En hierdie was baie moeilik, want die mense het dit nie geestelik gehoor nie. Hulle het gehoor as natuurlik. So van die mense toe begin dink, praat hy nou van dat hulle fisies sy liggaam moet eet en fisies sy bloed moet drink. So dit was 'n moeilike lering vir die mense wat hulle gehoor het. En kyk wat sê Jesus toe. Dit was die reaksie van die mense in vers 60. En baie van sy disippels het gesê, toe hulle dit hoor, hierdie woord is hard, wie kan daarna luister? So dis dieselfde mense wat gister opgewonde was. Dis dieselfde mense wat gister wou gehad het, hy moes die koning word van hulle lewens. En ewe skielik sê hulle, sjoe, wat hy vandag vir my geleer het, was hard. Nou, hierdie is my laaste punt van 'n disipel. Die disipels het ook lewe gevind in Jesus se harde woorde. Die disipels het ook lewe gevind in Jesus se harde woorde. Nou is die woord van Jesus baie keer hard. Dis my vraag aan julle vanoggend. Het julle al gedeeltes gelees dan sla na jou so hierso tussen jou ore om te sê, "Sjoe, Here, rarig is dit waarna u my roep." Here, moet ek my vyand 70 keer vergewe. Here, u ken hierdie ou my werk nie. U weet nie hoe om nog jou ontmoet nie. U weet, rarig Here, moet ek met my oë, mag ek nie na 'n vrou kyk en haar begeer nie. Sjoe, Here, is dit rarig wat u vir my roep, die standaard waar u my na toe roep. Dis hard. Maar ons vind lewe in harde woorde. Ek dink hierdie week ek en Johan gesels 'n bietjie oor die woord en ek vertel hom in my kinders se opvoeding moet 'n pa en 'n ma baie keer harde woorde deel met hulle kinders. Dit kan nie altyd net sagte woorde wees. Dit kan nie net altyd wees, ag nee, ons sien dit oor nie. Want ons verantwoordelikheid as ouers is om hulle op te voed in die weë van die Here. So baie keer is dit hard. Baie keer is dit harde woorde en jy kan sien dit tref hulle, maar daai harde woorde bring lewe. God se harde woorde bring ook vir ons lewe. Broer, sy woord is vol genade, vol liefde, maar baie keer dan vat hy jou na 'n plek toe en sê, weet jy wat my kind, ek is te lief vir jou om jou nou in hierdie toestand te los. So ek gaan dit nou sê soos wat dit is. En hy praat in ons harte. So wat gebeur het is nadat hierdie skare dit gehoor het, toe is die skare weg. Toe is daar hordes mense wat sê, ek gaan nie meer agter hierdie ou aanstap nie. Gister was wonderlik, maar vandag, nee, hierdie woord is te hard. En kyk wat is Jesus se reaksie vir sy disippels. Vers 66 is ons laaste skrifgedeelte vir vandag. Hieroor het baie van sy disippels teruggegaan en nie meer saam met hom gewandel nie. Toe sê Jesus vir die 12, "Wil julle nie ook weggaan nie?" En Simon Petrus antwoord hom, "Here, na wie toe sal ons gaan? U het die woorde van die ewige lewe en ons het geglo en erken dat u die Christus is, die seun van die lewende God." So wat Jesus eintlik gedoen het, is hy het hulle gereleas. Hy staan daar, hy sê, weet jy wat, ek julle kan gaan vandag. As die woorde wat ek met julle deel te hard is vir julle, dan maak ek julle vry vandag. En Simon Petrus antwoord en hy sê, Here, waantoe sal ons gaan? Want u het die woorde, nie net van die lewe nie, maar van die ewige lewe. Nou ek wil jou vandag sê, as jy wil antwoorde hê tot die vraag van die lewe, is daar vandag baie bronne wat vir jou kan antwoorde gee. Ek dink hier daar's 'n tyd in die wêreld waar daar meer opinies was oor die lewe en hoe om die lewe te benader nie. Jy gaan regtig iets kry
wat jy van hou. So, as daar iets is wat jy dink gaan jou antwoorde gee, geloof in my, jy sal het kry. Maar ek was gekonfronteer met hierdie vraag, en ek het gevra, waartoe sal ek gaan? As ek vandag moet sê, weet jy wat, ek volg nie meer Jesus nie, wat is my ander optie? En ek sê vir jou, ek het nog nie woorde gekry in my lewe, wat eers kan vergelyk word met die woorde van Jesus nie. Ek het nie woorde gekry buiten die woord van God, wat kan vergelyk word nie. So daar is vir my dieselfde, waartoe sal ek gaan? U het die woord van lewe. So ek wil jou terugvat na my eerste vraag, van wat is jou basiese behoeftes in jou lewe? Is die woord vir jou 'n basiese behoefte? Is die woord vir jou 'n daaglikse behoefte? As jy gaan lees hoe God die mense geleer het in Egipte, is hy het elke dag manna laat reën uit die hemel. En weet jy wat was die opdrag gewees? Hy sê, jy mag net vir die dag by mekaar maak. Jy mag nie byhou vir môre nie. Jy moet elke dag vars manna gaan haal. As hulle dit oorgehou het vir die volgende dag, was dit vol wurms. En dit was nie meer goed gewees nie. So wat is die boodskap wat ons daaruit kry? Elke dag moet ons vars woord gaan kry. Ek kan nie gister se woord weer vandag, want vandag is 'n nuwe dag. Ek moet vars woord gaan kry elke liewe dag. En ek wil hê julle met julle denke vernuwe. As iemand vir jou môre sê, "Jesus, wat het jy nodig om te lewe?" Dan moet die eerste ding wees, as ek nie die woord het nie, het ek nie lewe nie. Sonder die woord kan ek nie doen wat ek doen nie. Sonder die woord kan ek nie my gesin groot maak nie. Sonder die woord kan ek in my huwelik dit nie maak nie. Die woord bring lewe. So mag ons hierdie week ons denke vernuwe en vashou aan hierdie woord, dat Jesus se woorde bring vir ons lewe. En mag ons nie die skare wees nie, maar mag ons die disippels wees van Jesus wat hom volg, wat naby hom volg. Disippels was nie perfek nie, gaan kyk bietjie na die disippels. Nie een van hulle was perfek nie, inteendeel, baie van hulle, en ek, Jesus, Here, het nie sulke goeie keuses gemaak nie. Dan besef ek, en kyk ek na myself, en ek dink, okay, Here, het ook nie so goeie keuses gemaak nie. Want ons almal struikel en val, maar ek sê vir jou, as ons net kan vashou aan hom, as ons net nie ons anker kan laat optrek, en sê, weet jy wat, wat se ander opties is daar nie, as ons kan vashou, dat hy is die enigste, dat hy is die eerste, dat hy is die lewe, dat hy is die waarheid, dat hy is die een wat ons nodig het, om tot die einde dit te maak, om hierdie wedloop te kan voltooi, dan wil ek vir jou vandag sê, jy gaan dit maak, definitief. Mag ons nie toelaat dat die vyand ons ooit op 'n plek kry, wat ons deel word van die skare, en net sit en kyk daarvan agteraf, maar mag ons nader beweeg aan Jesus.